Het jy al jou kind by die skool vergeet? Wat is die grootste boeboe wat jy al aangevang het? 'n Groot boeboe vir my was, ek moes 'n vriendin se kind gaan haal het en sy reël die vorige week met my om hom volgende week te gaan haal. Ek sê ja, nee, dis goed. En die volgende week het gekom en seker so 'n halfuur later vra sy vir my, is julle al by die huis, ek het die kind gaan haal. Ek is soos, waarvan praat jy, wat se kind? Die kind wat ek met jou gereël het, haar kind obviously. En daar sit ek met my hande in my hare, ek het daai kind vergeet by die skool. Okay, in die kar, jaag natuurlik skool toe. Ja, gelukkig die kind was daar by die onderwysers, veilig en alles, maar ek het soos 'n totale gek gevoel. Want ek het iemand anders se kind by die skool vergeet, na ek gesê het, dit was reg. My lewe was chaos, ek was besig, ek het totaal en al vergeet. En dit was my boeboe aangaande skool. Wat is joune?